In die laat 1990s na die vroeë 2000s was daar 'n groot beweging rondom die "What Would Jesus Do" bandjies. Hierdie bandjies was bedoel dat elke persoon wat hom dra, hulle self sou afvra voor hulle enigiets doen of sê, wat sou Jesus in hierdie geval gedoen het? Maar ek dink is nodig dat ons dalk 'n ander tipe vraag vra as "What would Jesus do?" en dat ons eerder vra, "What did Jesus do?" En hoe impakteer dit my lewe as gelowige wanneer ek uit daardie standpunt uit begin lewe? Daar's twee teksgedeeltes waarna ek vinnig wil verwys. Die eerste een is Johannes 21 daar vanaf vers 15 tot 22, waar Jesus na sy opstanding saam met sy disippels op die strand is en hulle by 'n koolvuur staan en hy vir Petrus 3 keer vra, "Het jy my lief?" En hierdie is belangrik om te verstaan, want hoekom vra Jesus dit vir hom? Want Jesus kom herstel hom in daardie 3 keer se vrae en hy word daar weer opnuut geroep om die kerk van Jesus Christus te lei. En Jesus sê dan vir hom, "Volg my." En is so belangrik, daardie twee woordjies, vir elke liewe gelowige vandag nog. Want as Jesus sê "Volg my", dan beteken dit dat ek in elke liewe oomblik van elke liewe dag sal dink en verstaan dat ek agter Jesus aanstap en nie agter die wêreld aan nie. Hierdie stelling is baie belangrik en dan moet ons onsself vra, hoekom volg ons vir Jesus? Ons volg vir Jesus omdat hy homself vir ons gee. En wanneer ons in hierdie manier begin lewe, dan lyk ons lewe radikaal anders. En dan moet ons onsself afvra, hoe volg ons dan vir Jesus? En dis die tweede teksgedeelte, Markus 8 vers 34, waar Jesus en Petrus weer in gesprek is en Jesus dan vir hom 3 dinge sê. Hy sê vir hom, "Verloën jouself, neem jou kruis op en volg my." Ek dink is tyd dat ons weer moet besef dat ons werklik vir Jesus eerste moet plaas in ons lewens. Wanneer ons onsself verloën, dan beteken dit ons sit Jesus bo onsself. Ons dink nie minder van onsself nie, maar ons dink alles van Jesus. Wanneer ons ons kruis opneem, dan besef ons dat die lewe nie altyd maklik gaan wees nie, maar ons stap dit nie alleen nie, want Jesus het reeds die pad van die kruis gestap. Wanneer ons ons kruis opneem, dan besef ons Jesus stap saam met ons. En dan sê hy weer, "Volg my." En dis 'n uitnodiging vir jou en my om net weer opnuut vir onsself vandag te vra, is ek werklik bereid om met alles in my Jesus te volg? En dan wanneer hierdie vraag opkom, "What would Jesus do?", dan hoef ons nie te wonder of te twyfel nie, want ons sal weet, want ons stap agter Jesus aan. Jy word genooi. Jesus steek sy hande uit en hy sê, "Volg my." Mooi week.